In die VK is ons gelukkig om deel te wees van twee families. Ons het ons bloedfamilie en dan het ons 'n geestelike familie. Met ons kampanje vir jaar wil ons fokus op ons familie. Nie net ons bloedfamilie nie, ook ons geestelike familie. Ook ons verhoudings, ons ander boeties en sissies wat ons het. Die kampanje gaan spesifiek daaroor, oor 'n keuse wat 'n mens maak om te sê ek en my huis, ons sal die Here dien. Net so moet ons 'n keuse maak, maar ons as gemeente, ons wil die Here. Ek wil vir jou uitnooi. Kom saam vir 5 weke. Kom saam en sit die vergrootglas van die woord op jou verhoudings neer. Jou verhouding met die Here, jou verhouding met die persone naaste aan jou, verhouding met jou kinders, ouers, verhouding met ons medegemeentelede. Want dit is die keuse wat ons wil uitoefen. Ons wil die Here dien as gemeente.